Nee, ek dis 'n regte skildery hierdie. Voel het, ons moet Ja, hier nou kan hy daai kleure mooi sien. Ons moet hier ook. Is dit beautiful? Is dit lekker? Wys oupa jou baie mooi daai. Ja. Kan jy kom aan? Jy kan so 'n paar stukkies opgaan soos daar. Soos met daai. Laat hy wys of hy opskiet, né? Nee. Dus hierdie kind het mooi talent oor. Ja. En dan hier onder nog so hier, so 'n paar maskynsetjies, almal so nie in 'n streep nie, maar rond en bond. Wat nog 'n bietjie verf op. Beautiful. Daar sien. Wag, die eikoutjie is so lekker.